Mijn naam is Simone Noordman en ik vertolk hier van Nikki en Val Wasgoed. So Nikki is primair Kevin se liefdesbelangstelling. Sy swat saam met haar beste vriendin Alicia Fjartney. Kinde. En op een of ander absurde manier word hulle ook by Kevin en Wim se askenades ingetrek. Apple cider vinegar, wit wijn, sout en wat sou jy goed wat mense gebruik? Baksoda. Ja, jy meng het saam en dan smeer jy dit oor die bloed. Maar sê ek is gewoon net alles saam. Probeer enig iets. Ek was al in die polisie vangbaar gewees, actually. Maar ek was in die voortrekkers en toe het my ma met hulle gereel, want my ma was in die lugmag. Toe reel sy met die polisie op die lugmag basis Waterkloof om ons te kom toesluit en selle toe te vat, want ons het baie geraas. Dankie dat jy hier was.